Goeiedag, welkom weer bij Koninkrijk Heerskappij. En Frik, wees sterk en vol moed. Ja. Moenie vrees nie. Is 'n belangrike konsep daar. Mense, baie dankie. Ek waardeer elkeen se wil om te verander. Baie dankie dat julle wandel in Koninkrijk Heerskappij. Weet jy wat besef ek? Ek besef dat soveel mense is vasgevang in vrees. Ek gaan my werk verloor. Ek kan nie vir my huisgesin sorg nie. Ek het nie 'n heenkome nie. Hoe lyk my toekoms? Dis is 'n realiteit vir elkeen van ons. En dan op die pad te bly, in jou baan te bly, in die wedloop te bly. Jy weet, ons kwoteer so maklik al hierdie skriffietjies om te sê moenie vrees nie. Daai skriffie van Timoteus wat sê God het ons nie 'n gees van vrees gegee nie, maar van liefde, krag en selfbeheersing. Ons proclaim dit elke dag. Tot die realiteit ons tref. En dan, moeilik. Wat maak ons baie dan? Baie moeilik. Vooral wanneer jy voor 'n keuse moet staan, waar jy moet besluit te neem, wat jou toekoms gaan bepaal, dan is het 'n ander wereld. Want jy moet onthou dat ons is nie van hierdie wereld, ons is in hierdie wereld, maar nie van hierdie wereld nie. So dit is belangrik, en ek kom achter dat baie mense letterlik sterf van vrees. Want nog nooit het ons deurgemaak wat ons nou deurmaak in 2022 nie. En hierdie goed kom nou al die afgelope 2 jaar. Ja, Frik, en dit beïnvloed jou hele liggaam. Absoluut. En dit is waar baie siektes vandaan kom, is as gevolg van hierdie vrees wat, wat in ons lewe is, wat deel is van ons lewe, nie. Job 3:25 sê, dit waarvoor ek bang is, kom na my toe. Waarvoor ek vrees, saam met my gebeur. En mense, dit is belangrik dat jou woord, jy moet weet, jou woord het skepingskrag. Daarom is het belangrik om die woord van die lewende God te bely in jou lewe. Dat ten spuite van waar jy gaan, ten spuite van wat hierdie wereld druk, ons gaan bijvoorbeeld ook door een moeilike fase op hierdie stadium, maar ek het geleer om nie na my fase te kyk waar ek gaan, of die seisoen waar ek is nie, maar om te kyk, maar wat is Godse plan, wat is Godse roeping vir ons, en oomblik wanneer ek vaststaan in sy woord, dan kom Josia 1:9 en hy sê, staan vas, hou moed, wees vastberade, moenie vrees nie, en weet wat, dit bring in my lewe 'n berusting, en dit is koninkryk heerskappy. So ons gaan hierdie goed beleef. My oë sien, my ore hoor. Ek bedoel, as jy sosiale media oopmaak en jy sien wat gebeur nou in terme van die nuwe in die gesondheidsreëls en alle goeders, dan is mense vasgevang in vrees. Moenie, want die oomblik as jy bang is vir dit, dan kom dit na jou toe. Ja. Ons kan nie daarin wandel nie. Frik, ons grootste vrees is hierso. En wat ons sien. Ek dink ons moet ons denke verander. Ja, maar ons denke word beïnvloed in wat ons sien. Ja. Frik, ons is geneig om slagoffers te wees van ons eie denke, van hoe ons dink. Dit wat ons sien, Frik, maak ons ons eie. En ons mag nie reageer op dit wat ons sien nie. Ons moet reageer op dit wat God sê wie ons eintlik is. Maar die oomblik as jy reageer op jou sintuie, dan benadeel dit jou denke. Ja. En as dit jou denke benadeel, dan tree iets anders in. Wat intree dan is, ons noem het 'n self-memory. En daai selfmemory is iets wat gebeur het op jou timeline, en dit kom oor na 'n verdedigingsmeganisme toe. So baie mense sal dan terugtrek, 'n kokonnetjie gaan sit en hulle toemaak, want hulle is bang om weer seer te kry. Ja, ons kan nie opgee nie. Jy kan nie nou opgee nie. Nee, ons moet geveg vind. Ons is nou ligdraers. Ons moet sout van die aarde wees. Mense, ons gaan deur verdrukking. Ek het vir jou slegte nuus. Dinge gaan erger raak. Dinge gaan moeiliker raak, en daarom praat ons nou vandag met jou dat ons hierdie ding moet oorkom. Mense, en wanneer dit op jou timeline gebeur het, gaan identifiseer dit, en as jy dit identifiseer, gaan deel daarmee, kyk het in die oor. Kyk het in die oor en sê, weet, dit het gebeur, dit was die resultaat gewees, maar ek moet oor dit kom, ek moet my denke verander, ons leef nie meer op sigwaarde, en wat ek sien en wat ek hoor nie, ons leef in geloof. En dis hoekom 2 Korintiërs hoofstuk 10 so belangrik is. Ons wapens is nie vleeslik nie, maar ons wapens is kragtig deur God ingegee. Maar word geeswapens. En ek moet gaan kyk hoe lyk my sielsdimensie. Ek moet gaan kyk wat benadeel my, wat beperk my, wat trek my af, wat verhinder my, en om daardeur deur te breek. Want dis belangrik om nou te wandel in daai krag en autoriteit van koninkryk heerskappy. En hoekom tree ek op soos wat ek optree in sekere situasies? En dit laat my nou dadelijk weer terugvat van my toe ek 'n kind was. Hoekom tree ek op? Hoekom het ek opgetree? Ja. As 'n bad vol water is, het vrees my beet gepak. Hoekom?
Ek moes gaan kyk het, wat het gebeur, wat was die kontakpunt in my lewe gewees, en al wat het vir my gewys, en toe kon ek daarmee deel. So ons moet besef, daar soos wat jy nou sê, daar is 'n timeline, dat sekere trauma gebeur in ons lewe, en gaan terug na die trauma deelkie toe, en gaan kyk, en sê, Abba, ek vergewe, ek spreek vry, help my nou, om oor hierdie ding te kom. Ek kom agter dat vrees maak 'n mens moeg. Ja. Dit maak jou letterlik moeg, dat jy staan op in die morgen, en teen 11:00 is jy uitgeput, jy wil net gaan slaap. As jy net kan 3 uur maak, want in 3 uur is jy moeg. Vrees bring natuurlik onsekerheid, nê? Ja. Nommer 1, oor wie jy is, waarheen ek op pad is, my verhouding met die lewende God. Tweedens, vrees kom steel jou geloof. Ja. Want nou reageer jy op wat jy sien en op wat jy hoor. En dit slaan terug na jou selfmemorie toe. En derdens, dit laat jou tou opgooi. Ag, weet wat, ek gaan nie weer probeer nie. Ek gaan nie Bybel lees nie. Ek weet in geval nie waar om te lees nie. Dis hoe my lewe is, dis my kondisioneringsprogram. En ek gee tou, ek gee op. Ek wil nie meer probeer nie, ek gee op. Dis baie keer mense se uitgangspunt. Frik, dis ook al mense sal sê, ag, dis nie moeite werd om te lewe nie, of ek gee sommer nou maar op. Of ek wens ek is dood. En dis gevaarlik. Die oomblik wanneer jy dit sê, dan moet jy weet, jy sluit 'n kontrak met dood en met duisternis. Ja. En onmiddellik tree selfhaat in. Ja. En dan is jy verdeeld in jouself. En dan gaan jy uiteraard leef en toelaat dat die omstandighede jou lewe beperk en verhinder. Is 'n kontrak met die dood. Ja, dit is ja. En ons moet dit kanselleer, want woorde het krag. So ons kanselleer daai woorde in die naam van Yeshua en ons spreek lewe oor onsself, ons spreek lewe oor ons situasie en ons verander. Hoe doen ek dit, Frik? Ek moet begin verander om te sê, ek spreek lewe oor myself. En ek weet, daar's baie mense wat nie glo daarin om 'n declaration te maak nie, maar ons glo daarin. Verander, spreek dit, lewe dit. Want die oomblik as ek dit spreek, dan gaan ek dit outomaties begin lewe. Ek wil gou vra, wie leef in ons? Ja. Gees van God. Sy Ruach HaKodesh. Dis die Gees van God. Wanneer die Gees van God in my lewe, 1 Korintiërs 3 vers 16, is ek die tempel van die Heilige Gees. Wanneer ek praat, en ek praat in lyn met God se woord, dan praat ek skepingskrag in my eie lewe. So daarom sê ek weer 'n keer vir jou dat die geestesriem is baie duideliker as die vleesriem. So dood en lewe lê in die mag van die tong, en wie dit gebruik sal die vrug daarvan eet. So mense, ek wil vandag vir jou sê, vrees behaag die duiwel. Geloof behaag God. En ek en jy moet nou daai keuse maak. En hierdie is 'n belangrike standaard keuse wat jy moet maak in jou lewe. Ek moet 'n keuse maak om te kan sien. Ek moet 'n keuse maak of ek wil toelaat dat omstandighede in my lewe lig of duisternis veroorsaak, en ek moet 'n keuse maak dat ek volmoed is, vol krag, en dat vrees nie my lewe sal regeer nie. Hoe weet ek of ek vrees in my lewe het? Is jy gespanne? Sit jy met permanente hoofpyne? Het jy baie keer, vrees is die eerste teken, vanaand by vrouens is 'n spastiese kolon. Het ek vrees? Het ek 'n spastiese kolon? So daar is sekere goed, daar is sekere siektes wat geassosieer word met vrees. Skakel in by emosionele transformasie kursus en word deel van om genees te word, om gesond te word in jou sielswens. Dis eintlik 'n self bevrydingskursus, sonder dat jy by iemand hoef te sit en jou vuil wasgoed voor 'n persoon uit te gooi en sleg te voel daaroor. Dit gee vir jou die geleentheid om oor onderwerpe te kan gesels wat jy as reël nooit oor gesels het nie. En dit beloof om jou te laat ontdek oor wie is jy, dat ons nie sal vrees nie, dat ons sal wandel in die geloof, en dit is om God te behaag. Mense, baie baie dankie. Frik en Amila groet jou uit die studios van Menorah Tabernakel Koninkryk Heerskappy. Tot 'n volgende keer. Shalom. Shalom.